Goeiemôre. Lekker om vanoggend weer saam met u te wees. Nou in sielkunde het hulle 'n teorie. Weet wat hulle sê, elke mens, maak nie saak van watter agtergrond hy kom en waar hy staan in sy lewe nie, elke mens het elke 28 dae het hulle iets nodig om hulle self op te lig. Iets nodig om hulle te bemoedig, weet, of het 'n woord van bemoediging of iets moet gebeur wat hulle oplig. Elke 28 dae moet so iets gebeur. Anderste sielkundig en psigologies begin hulle snaaks raak. Nou, jy weet, die Here het vir ons nogal 'n missie gegee, weet, en hy het vir ons nogal 'n opdrag gegee, weet, om mekaar te bemoedig, om mekaar by te staan, om mekaar op te lig. Nou, weet, ons almal het al deur dinge gegaan in ons lewens. Ons almal het weet van grompadry. Ons almal het al miskien foute gemaak in ons lewens, weet, verkeerde besluite geneem, of het al deur dinge gegaan, smarte gegaan. En hy het vir ons daai ding gegee om werklik soos tools in ons hande te wees, om ander te kan bedien, om ander te kan bemoedig. Weet, ek lees vir ons in 2 Korintiërs 1 vers 4 wat sê, in elke moeilikheid het hy ons gehelp. Daarom kan ons ook weer ander help wat in anderlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig het. Weet, ons allemaal het al 'n paadjie gestap. En daar is baie keer mense wat nou daai paadjie stap wat jy al gestap het, het en jy kan hulle bedien, want jy weet waarvan jy praat. Jy is daar deur en jy weet waarvan jy praat. So jy woord is kragtig. Jy woorde het gewig. So kan ons as kinders van die Here, weet mense om ons, as ons iemand sien, iemand lyk af of iemand het net 'n woord van bemoediging nodig, gaan bedien hom, want dit is wat die Here vir ons wil hê. En dit is sy opdrag aan ons. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u goedheid, dankie vir u genade. Dankie Here. Selfs die paadjie wat ons al gestap het, Here, dis nie verniet nie. U kan dit gebruik om 'n ander persoon se lewe op te rig en op te lig. En ons eer u vir dit, Vader. Dankie Here vir die wysheid wat u vir ons gee en die woorde wat u in ons mond plaas om ander te kan bedien. En ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen.